Testing 1, 2. Welkom bij de klasse, François. Kan je mij goed horen? Ja. Oké, ik hoor je ook. Hallo, Anna Maart. Hallo. Je let echt jouw school gehad, Anna Maart. Waarom begin je in fysische wetenschap, weet jij? Of spelen? Ja, ons het vandag eindelijk die meneer het gesê, het pas er erg in waar ons het begin, want ons het begin met by stoognummer 3. Oh, rarig. Wow. Ja. Nee, Ja, dit en is nergens in wat jullie nou moet doen. Oké. Ja, nee, oké, okay, dat is raar. So, hy doen maar net iets om jullie ja. Te krijgen. Ja, want dis wat Amerikaners meestal later gesikkel het. Gesikkel het, ja. So, hy is net so'n bietjie besig met daar sien, eindelijk. Ja. Oké, okay, fair enough. Oké, okay, Ruan, hallo, kan je me hoor? Zet je mic aan. Meneer Carstens, kan je me hoor? Ja, oom. Was jij laatst week hier, Ruan? Ja, oom, ik was hier. Oké. Okay. Laatst weekse les is op YouTube. As jy nie laaste week se les gesien het nie, gaan jy dalk so klein bietjie sukkel vanaand. So ek kan nie regtig onthou. Ek het nou vergeet dat jy was en Nienke, ja, Nienke was hier so. Waar is sy? Hallo Gerrit, sit gou jou microfoon aan en sê net gou hulle dat jy seker is dat ek jou kan hoor en jy my kan hoor. Kom bij klasse, Henry. Kijk of jy mic aan die gang kan kry. Gaat het goed, Henry? Boom. Waarmee is jou sister bezig? Sy werk nou, boom. Dat begin mis in sy maand. Ja, maar wat gaan sy swat dan? Wat swat sy? Ek weet nie eens nie. BAO, boom. Oké, okay, met wat? Is dit vertaal? Ja, ek soek die geld om as jy seker, wow. Maar ja. Education. Sy vat ook sielkunde en sosiologie is een van die vakke. Well, oké. Okay. Right. Nice. Oké, okay, Danny, welkom by die klasse. As enige een van julle nie laasweek se klas gesien het nie, online nie, of bygewoon het nie, dan gaan jy dalk so klein bietjie in die moeilikheid wees vanaand. Ok. So, hoe dit werk is, daar is maandag aande online klas van 7:15 tot 8:15. Daar is dinsdag een fysische klas by my huis, vir mense wat naby bly. Dan vanaandse klas is recorded, net seker maak dit is recorded, en dit word op haar YouTube channel gegooi. Jy kan maar net, jy kan maar net YouTube toe gaan, en wiskunde Skynet intik. Dit is nie rarig kiekers YouTube channel nie. Dit is net een channel wat ek het waar ek hierdie video's dump. So jy kan daarna graad 11 toe gaan en die les gaan soek wat ons vanavond gedoen het of laatst week gedoen het. Of jy kan my WhatsApp en dan stuur ek vir jou link. Daar is wiskunde, daar is Skynet, daar is allerlei goeikies. Maar niks is geëdit vir YouTube nie. Alles word net gegooi. So vanavond se video gaan al hierdie nonsens wat ek nou gesels op hee. Right, ok. As jy in Durban wil hoërskool is, dan moet jy vir al vanavond verskrikkelijk goed oplet. Belwel, ek is nog nie seker wat jylle gaan doen oor hierdie hoofstuk nie. Ek gaan nou verduidelik wat is die probleem met hierdie gedeelte van die hoofstuk. En dan sal jy verstaan. Kom ons kyk nie waar is ons? Ons is by vektore.
En laas week het ons gekyk na vektore wat nie in ewewig is nie. En toe het ons sulke diagramme gehad en dan het ons komponente uitgewerk en dan die resulterende vektor gekry. Lang proses. Né? Groot somme, baie punte. Vanaand gaan ons kyk na vektore wat in ewewig is. Wat beteken ewewig? Dit staan stil. Daar's geen resultante krag nie. Al die kragte balanseer mekaar uit. Soos laas, as jy hierdie kolletjie wat ek nou groen maak, visualiseer as 'n knoop in 'n tou, en daai is drie toue wat 30, 50 en 40 Newton getrek word, dan gaan daai tou beweeg, of daai knoop in die tou gaan beweeg. Nou vanaand doen ons komponente, of vektore wat in ewewig is. Ewewig beteken, as al die kragte toegepas word, gaan daai blou gedeelte nie beweeg nie. En daar's twee metodes wat gebruik kan word om hierdie op te los. En Durban wil mag net een van hulle gebruik. Right. So, ek gaan nou vanaand dit verduidelik aan jou. Komponente is nou iets wat ek aanneem jy kan doen. So kom ons maak net gou seker dat ek nou nie foutief is nie en dat jy dit kan doen. Ek gaan net gou vir jou driehoekie teken, vinnig. En ek gaan hierdie vir jou maklike hoek gee as 30 grade. En hierdie krag is 100 Newton. Met ander woorde, hier is 'n klip of 'n voorwerp en iemand trek met 100 Newton aan daai voorwerp. Okay, daar lê my voorwerp, massa stuk. En iemand trek met 'n 100 Newton krag aan daai massa stuk, maar nie horisontaal nie. Die krag wat jy toepas word teen 'n hoek toegepas. Dan gaan jy 'n y-komponent hê en 'n x-komponent. So jy kan daai 100 Newton krag wat skuins getrek word opdeel in 'n horisontale komponent. Ons noem dit Fx of die krag se x-komponent en die krag se y-komponent. En jy moet albei daai kan doen. En die x-komponent is kos. Want kos is aangrensend op skuins. So jy het geleer laasweek dat die krag se x-komponent 'n 100 kos 30 is en jy kan dit met jou kalkulator uitgewerk het. En die y-komponent is teenoorstaande op skuins. Hier is Arne ook. Flip Arne. Arne, waar is jy? Moenie laat wees nie, Arne. Maak jou mic oop dat ek jou kan hoor. En dan die y-komponent is 100 sin 30. En daar kan jy uitwerk, daar is 50 Newton. Goeienaand Arno. Sit jou mic aan en volume op. Of lig jou hand op as jy my kan hoor, ten minste. Okay, ek sien jy praat met my Arno, maar ek hoor jou nie. Sit jou mic se volume vol. Okay. Hallo. Alright, Arno, het jy daar op 'n ongeluk op YouTube die video gaan kyk van laasweek se les? Ja, okay. Mooi. En julle doen nou ook vektore by impak. Ja. Okay. Right. Wat jy nou mooi besef wat jou handboek doen, gaan nou begin. Wat jou handboek doen is jou handboek gooi skynsoppervlak kragtediagramme wat by Newton 2 hoort saam in die eerste hoofstuk. So met die boek wat jy werk gaan ons na die laaste gedeelte van die boek se vrae kan antwoord. Okay, dis reg. Jou syllabus kan jy enige van die twee metodes wat ek vanaand wys gebruik. As jy strictly caps is en in sekere skole kan ons net 'n sekere metode gebruik, maar jy kan enige van die metodes gebruik wat ons vanaand gaan doen. Okay. Nou voor ek begin, moet ek gou vir julle iets nuuts leer. Almal moet gou baie mooi kyk. Dit is nie van toepassing op Durbanville kinders nie. Julle mag het nie doen nie, want is te moeilik. Ek weet nie hoekom, maar jy mag het nie doen nie. Right, ons het van tevore met drie gewerk met 'n 90 grade hoek. Almal moet nou baie mooi kyk. Sien nou daai hoek was alfa, en hierdie was 10, en daai was 12 meter. Dan kon jy hierdie x-waarde gekry het, nee. Jy kon net gesê, tan alfa is 10 op x, en jy kon x opgelos het. Kan jylle almal dit onthou? Of cos alfa is aangrensend op skuins. Ek het nou nodig dat jy vir my ja sê as jy dit kan onthou so effens. Dit word trig genoem en jy het graad 10 gedoen. Hou. Sien jy gou vir my nee
as iemand nie kan onthou nie. Is jy by, Madeleine? Ja. So amper, nee. Ek's by. En ja, jy moet by wees, want laas week het ons met Sinkos en Tan gewerk om die komponente in hoeke uit te werk. Nee, so jy is by. Nou, as jy in Durban wil, kan jy relax, maar ek wil nog steeds jy moet kyk wat ek doen. Ons, vanaf graad 11 moet jy met 'n driehoek kan werk wat 99 grade hoek in het. So sê nou maar hierdie hoek is 72 grade. En hierdie hoek is, kom ons sê, 48 grade. En hierdie sy, sy naam is X. En hierdie sy is, kom ons sê, 50 newton. Dan moet jy die X sy kan uitwerk sonder 'n 90 grade hoek. En jy gaan dit doen deur die sinreël te gebruik. Nou wat gebeur het in die syllabus? Die sinus en kosinus en oppervlakte reëls by trig leer jy eers in die tweede kwartaal, maar die skynat gebruik het in die eerste kwartaal. En toe het hulle gesê, okay, ons gaan nie krap aan wiskunde en skynat nie. So hulle het iets wat 20 jaar in die syllabus is verander. Ek gaan nou vir jou die dinge wys wat hulle verander het. So al wat ek wil hê jy moet kan doen is, die sinus reël lyk so. A op sin A is gelijk aan B op sin B. Nou, 'n groot letter staan vir 'n hoek en 'n klein lettertjie staan vir 'n sy. So wat dit beteken eintlik is, kyk na die goed wat reg oorkant mekaar staan. Daar's 'n kombinasie goed wat reg oorkant mekaar staan. Daar's 'n sy en daar's 'n hoek. En dan kyk jy na nog 'n kombinasie goed wat reg oorkant mekaar staan. Daar's hulle. Daar is 'n sy en daar is 'n hoek. So as ek nou x wil oplos, is dit verskriklik eenvoudig. Jy gaan net x wat jy soek bo op sin van die hoek en dan sê dit is gelijk aan die kombinasie wat ek het, die sy bo en sin van die hoek onder. En dan maal ons met sin 48 regdeur en dan kry ek x is gelijk aan 50 sin 48 op sin 72. Oeps, daar is die 17, daar is 72. En jy tik die deel vir my net so in jou kalkulator in. Tik het gou in, allemaal. Skies ons gaan so 'n bietjie extra wiskunde by doen om vanaand se skynat reg te kry. En dit moet niet voel, maar weet jy wat? Dit is uiters maklik. En X is dan 39,07 newton. Boom. Ok, wat ek wil hê jy moet doen is, jy moet gou 'n minuut vat en daai driehoek afteken en alles wat daarop is op 'n los bladsy langs aan jou. En daai bladsy gaan jy gebruik om vanaand se somme te doen of te toets. Vat gou 60 seconds, teken daai driehoek af, maak jou pyltjies of jou lyne in, skryf die reël neer en skryf gerus som af. Al die werk wat ons nou doen, gaan jy weer by die skool doen. As jy dit weer by die skool doen, gaan ons dit weer doen. In fact, dan gaan ons basis net jou huiswerk sommer doen vir jou, of saam met jou. En dan moet jy soek iewers op jou laptop of screen, is daar 'n blou handjie wat jy kan opsteek. Jy moet so lank leer om 'n handjie op te steek, dis vir my indikasie dat jy klaar is, dat ek kan aangaan. Oké, okay, Arno, het jy enig iets van dit al gedoen? Waar jy nou is? Ik wacht nog op my boeken om te komen. Daar is bestel uit. Ik wacht nog op my scan-up boek om te komen. Daar is bestel uit. Oké, okay, maar het jy een fysische boek of een e-boek gekry? Ek het fysische boeken. Oké. Okay. Jy kan, as jy wil, ek weet nie hoe leuk jou klasse nie, maar ek het woensdag 11:00 tot 12:30 het ek iemand wat in graad 11 by inpak is, wat hier by my sit en werk. Maar dit is 'n Engelse klas, maar dit gaan die saak maak nie. So as jy enig iets vuil, kan jy, ek weet nie hoe wat jy woensdagoggend 11 uur doen nie. Ja, maar ek sal kyk wat waai. Ek noem het net vir jou, daar is vir jou soos, terwyl jy nog jou handboek het nie, kan jy tenminste sien. Ok. Right, cool, kan ons aangaan. Sê gif my stop, as ek nie mag aangaan nie. Great, vektore. Right, kragte en ewewig. Ok, ons gaan 'n baie maklike voorbeeld begin mee. Baie mooi kyk. Dit is 'n uiters maklike voorbeeld en ek gaan vir jou twee maniere gee. Kyk gou wat ek gaan doen. Ek gaan die som vir jou wys en ek het 'n memo vir jou.
So wat jy nou kan doen is, voor ek begin, neem gou-gou vinnig 'n screenshot van hierdie screen. Kan jy of moet ek? Kan jy? Yes. Ok, screenshot geneem. Nou, kyk net baie mooi, as jy te lui is om af te skryf, ek het klaar vir jou memorandum op hierdie hele ding uitgewerk wat jy daar in die tyd kan screenshot as jy wil. So jy hoef niks af te skryf nie, jy kan net mooi kyk. So ek kan al hierdie blaaie ook vir jou aanstuur, jy kan screenshots van allemaal maak, so jy het klaar die vraag en die memo wat jy kan screenshot. Jy hoef op hierdie stadium niks af te skryf nie, solank jy net na die tyd die notas gaan neem. So kyk gou mooi wat ek doen. Daar is 'n massa van 3 kg, daar is hy, en hy hang in 'n tou wat by P vastgemaak is. Dan vat ons 'n krag van 95 Newton en hy werk horisontaal op Q in. So imagine gou die volgende, daar was 'n reguit tou wat van 'n ceiling afgehang het, en dit was 'n 3 kg blokkie wat daar gehang het, en toe vat iemand met sy vinger en hy trek die tou in daai rigting. So nou buig daai tou. Nie buig nie, daai tou flex en so. Right, julle kan dit visualiseer, né? Mooi. Ek wil weet, wat is die spanning in tou PQ? So wat gaan die spanning hierso wees? Spanning is maar net 'n eenheid in Newton. Wat gaan daai spanning wees? Okay, daar's twee maniere om dit te doen. Twee metodes. Ek gaan vir jou albei wys. Nou, metode 1 wat ek vir jou gaan wys. Nee. Mag jy nie doen as jy in Durban wil is nie, want jou onderwyser het klaar besluit hy gaan vir jou punte aftrek. Daar is twee metodes om hierdie som te doen. Hulle het laas jaar in die middel van die jaar besluit hulle gaan die eerste metode skrap vir caps omdat dit te moeilik is. En hulle gaan die tweede metode wat baie meer werk is aanvaar. Maar Bel wil aanvaar albei. Arno, jy mag enigeen doen. Sover ek weet is dit net Durban wil wat gesê het hulle gaan nie vir jou punte gee vir die eerste metode nie. Ok, kyk gou, jy gaan jou oë gaan uitval. Nito is moeiliker somme doen as jy die verskil sien. Ok, metode 1 lyk so. Metode 1 word die driehoekreël genoem, driehoekreël van kragte. En dit beteken ek gaan hy drie kragte vat en 'n driehoek van maak. Nou hierso is die metode en jy moet mooi kyk. Ek gaan die komponent wat gravitasie krag op uitoefen, of die afwaartse komponent, gaan ek vat en hom afhaal uit sy posisie uit, en ek gaan hom teen die ceiling vastplak. Daar gaan hy. So ek skuif daai rooi gedeelte soontoe. En dan het ek amper 'n driehoek. Daar is een geel been van die driehoek, en daar is die ander geel been van die driehoek, en dan gaan ek net die driehoek toemaak. Dan is daai hoek 90 grade. Na? Ok. Hierdie krag hierso is 25 Newton. En die twee rooi kragte is presies dieselfde. Nou, kyk gou na daai rooi tou hierso. Daai rooi tou het 'n 3 kg blokkie op hom. So die krag is mg. F in Newton is die massa maal die gravitasieversnelling en dit is 3 maal 9,8. Julle het dit al gedoen laas jaar, so bietjie. So as jy die Newton krag wat hy blok op die tou uitoefen wil werk, uitwerk, dan vat jy die massa van hy blok en jy maal dit met 9,8. 9,8 is die gravitasieversnelling op aarde. En dan kry ons wat? Dis 27, dink ek. Nee, so 29,4 Newton. So hierdie gedeelte is 29,4 Newton. So nou sit jy met 'n driehoek. Daar's die driehoek. Hierso is 'n 25 Newton krag. Daar is 'n 29,4 Newton krag. Ek wil weet wat daai krag is. P Q. Is dit maklik? Ja, Pythagoras. P Q is die vierkantswortel van 29,4 kwadraat plus 25 kwadraat. Tik dit gou in jou kalkulator, gee vir my antwoord. Almal doen dit. Right, twee desimales asseblief. 38,59 Newton. Spanning in die tou het nie rigting nie. Want dit hang af van wat die perspektief kyk. Kyk jy van bo af onder toe of van onder af bo toe? Is dit maklik? Ja. Dit is uiters maklik. So, die volgende vraag, wat is hy hoek theta?
Ek gaan net sê tan theta is teenoorstaande op aangrensend. Graad 10 wiskunde. Go. Het jy gesien wat ek gedoen het? Het baie belangrik, miskien het jy nie opgelet, maar ek noem het vir jou. Ek het nou nie die 38,59 in my volgende som gebruik nie. Dit is 'n afgeronde antwoord. Ek het eerder geopt om die twee antwoorde wat ek hier kry te gebruik. Dis hoekom ek tan gekies het en nie sin of kos nie. Kry gif my daar antwoord, enigiemand. Ek gaan begin pik op mense. Ok, Nienke is eerste. Doe gij die calculation vir my? 40.375. 38. Ja. As ons twee decimales gebruik. 40,38 grade. Ok, allemaal snap gauw. Neem gauw screenshot. Jy het dit. Jy gaan nou een screenshot neem van die ander meme ook, wat ek klaar vir jou getik het. Ek het kan het vir stuur. Dit is methode 1. Nou, ok, methode 1 het nou niks met die tweede vraag te doen nie. 1.2 nie. 1.2 gaan allemaal op dieselfde manier doen. So, snap gauw. En ek gaan uitblank. En een ander methode wys. En ek gaan kyk wat ek hier kan doen. So. Ek gaan nou nie 1.2 weer doen nie, want 1.2 doen ons dieselfde met albei methodes. Right. Nou as jy in Durban wil is, of Bellville, of enige ander skool, jy mag ook die volgende methode gebruik, methode 2. Methode 2 gaan oor komponente. Nou, so wat jy sien, omdat hier die systeem in ewewig is, ne, niks beweeg nie, kan jy sê dat die y-komponent hier, so kom ons sê, jy begin deur te sê F, die krag, is mg, daarvoor kry jy punte, en dit is 3 maal 9,8, en dit is 29,4 newton. So jy het gegou die F-krag daar uitgewerk. Dan moet jy sê, dat die y-komponent, as jy nou kyk na hierdie blauw stuk hier, die fi is dieselfde as f, of jy kan op hierdie stadium sommer net sê mg. Wat dit beteken, as jy nou na hierdie tou se punt kyk hierso, die krag wat afwaarts op hom getrek word, as gevolg van die 3 kilogram, is dieselfde as die opwaartse komponent daar. Daai twee kragte balanseer mekaar, of is dieselfde. So hierdie is my mg komponent en hierdie is my fi komponent. Y want hy is vertikaal. Ok, so dit wil sê my y komponent is 29,4 newton. En dan moet jy sê my x komponent, ek gaan dit in rooi vir jou skryf, hierso is my x komponent en dit is dieselfde as 25 newton. Wat beteken dat die krag wat regs getrek word is dieselfde as die krag die kant toe. Nou is baie dieselfde as die vorige som wat ons gedoen het. So jy gaan nie nou al 'n groot verskil sien tussen die twee metodes nie, maar in die volgende somme gaan jy. So dan moet jy sê die x-komponent is 25 newton. En dit wil sê PT is die vierkantswortel van 29,4 kwadraat plus 25 kwadraat. En wat was hy antwoord nou weer? Dis is 38. 40. Hoeveel? 40.38, hoor. Dat is 40,38? Ja, hoor. Newton. Denk jy dat so? Nee. Of wat? Nee, 38,59. Ek sê verkeerd en sorry, hoor. Dat is reg. 38,59 newton. Alright, so, daar is een minimale verskil tussen die twee methodes, en ek kan jou nou sê, jou onderwijzer gaan albei methodes op hierdie som recht maak. Ok, so cool. Jy kan dit gesnap as jy wil. Snap beteken neem af. Right, volgende, en dan ook, dan screenshot jy som met dit. Dit is net die driehoekreel van kragte. Ek denk ek het gebader met die ander methode vir die som nie. Right. Anders, volgende voorbeeld. Ok, nou gaan het een klein bietjie meer tricky raak. Nou moet jy baie mooi kyk, gaan al my methodes doen.
Right, daarso visualiseer gou die volgende. Hierdie gedeelte hierbo wat ek pink maak is soos die ceiling van jou dak. Dan hang daar 'n tou, 'n geel tou uit. En daar's ook 'n groen tou. Hulle word vasgemaak aan mekaar daar met 'n knoop. En dan staan so 'n afwaartse tou en aan daai blou afwaartse tou hang ons 'n 12 kg blok. Al wat hulle by jou wil weet is, wat is die spanning van die tou in A en B? Right, kom ons doen gou die maklike metode, die ou metode. Sover ek weet mag Arno hierdie metode gebruik en ek is nog nie seker wat Bel wil hierdie jaar mag doen nie. Nou, hier is die metode. Metode 1 is die driehoek reël van kragte. So wat ek gaan doen is, jy moet nou mooi kyk en jy gaan dalk sukkel mee. So jy het die video as backup. Ons gaan weer hierdie werk doen op albei metodes as jy dit doen op skool. Ek net gaan jy met mooi kyk. As jy dit kan aanleer, is dit maklik. Ek gaan hierdie komponent vat. Hoekom vat ek hom? Want hy is die afwaartse krag as gevolg van die gravitasiekrag van die aarde. So ek gaan begin deur te sê die krag is mg en dit is 12 kg maal 9,8 en dan sit ek gou dit in my kalkulator in. En dan kry ek 100. Yes. Sorry, ek wou net gevra ons Durban wil kinders met ons nou nie hierdie metode ken nie. Ja, nee, ek wil hê jy moet dit ken. Maar jy mag dit nie gebruik nie. En jy gaan nou verstaan hoekom jy dit baie graag wil ken, want jy gaan in 'n matter van 'n half minuut jou lang antwoord se antwoord kan toets. Okay, is reg. Jy gaan nou die lang metode sien. Jy gaan nou die metode sien wat jy moet doen met komponente en dis scary. Nie scary nie, dis nie lekker nie. Hierdie is 'n lekker metode. Al probleme is jy met die sinreël kan doen wat jy nog nie in wiskunde geleer het nie. Maar ek gaan dit gou vir jou wys. So as jy hierdie driehoek metode kan doen vinnig op jou kalkulator, dan toets jy net jou lang metode se antwoord. Terwyl aan die ander skole kan enige een van die metodes kies. So kyk gou wat ek doen. Hier is die belangrike metode. Ek vat daai rooi afwaartse krag en ek plak hom enige kant van die ceiling. Ek kan hom links of regs plak. As ek hom links plak byvoorbeeld, dan trek ek hom net daar af. Okay, dit is nou 'n lelike kant om te kies. Sorry, my skets gaan nou 'n bietjie klein wees. So ek gaan net gou oor doen aan die ander kant. Anders is dit genoeg spasie nie. Hierdie kant is makliker om te trek. Dan trek ek hom net daar af. So hierdie is wat 117,6 Newton, né? Is dit reg? Want ek het hom geskuif soontoe. En dan vat ek my oorblywende krag, die A1e, tou, en trek ek hom net deur. Kom skry gou blou krag op daai, trek ek hom deur. Daar's my driehoek. Ek gaan hom nou gou vir jou highlight. Daar's die afwaartse komponent. Daar's daai tou wat B genoem word en daar's daai tou wat A genoem word. Nou jou handboeke gaan 'n driehoek hier aan die onderkant probeer teken. Dit is baie moeilik. Bly weg daarvan. Die driehoek teen die ceiling vas is maklik. So nou sit ek met 'n driehoek daar. Kyk hoe maklik is hierdie driehoek om sy hoeke te kry. Hierdie hoek is 30 grade. Want saam moet daai 90 wees. Dan daar's baie maniere om hierdie hoek te kry en daai hoek. Maar baie kinders doen dit soos volg. Hulle sê hierso's 'n huge driehoek, 'n bloue. Hy's 40 daarbo daar en hy's 90 daar. So wat bly oor? 80 hierso. 90 hierso, 40 daar. Dis klaar 130. So daar bly 50 oor daar. Nou. En hierdie hoek hierso, kan jy binnehoeke van 'n driehoek gebruik. Dis 100 grade hierdie hoek hierso. Of jy kan sê buitehoek van 'n driehoek, daai hoek is die som van die teenoorstaande binnehoeke. Ek weet ek nou baie gerelaai dat jy wiskunde kan onthou van laas jaar. OK, so hier is my driehoek, baie maklik. Daar's hy. Hy is 117,6 Newton. Hy het 'n 30 grade hoek daar. Hierdie tou se naam is B, hierdie tou se naam is A. Hierdie hoek is 100 grade, hierdie hoek is 50 grade. En dan gaan ek die sinusreël gebruik. Ooh. Dan gaan ek die sinusreël gebruik om daai A en B uit te werk. Okay, jy ken nou nog die sinusreël, nie? Of die sinreël, nie? Maar ek gaan hom weer vir jou wys. Die sinreël werk so. Goeders wat oor kruis is. So ek wil A uitwerk, dan sit ek A bo op sin 30, want hulle staan reg oorkant mekaar. En dan sê ek, hulle is gelyk aan twee ander goed wat ek reeds het. Die sy van 117,6 bo en die hoek van sin 100 onder. En dan maak ek mos net met sin 30 reg deur. Ek weet die werk is nou baie vars vir jou en jy gaan nou jou ore gaan nou dalk 'n bietjie fluit.
Maar dis hoe graad 11 nou gaan wees. Dat is hy. Dan tik ons gou daai net so ons kalkulator. Almal. Jy kry 59,71, hè. Check out. Gooi gaan daar iemand vir my, ja. Ja, man. Right, ek weet, en dit is normaal as het nou moeilik voel, maar dit is hoe dit is. En dan gaan ek gauw B kry. B staan recht oor kan die 50. So B op sin 50 is gelijk aan die combinatie wat ek het. 117 weer bo en sin 100 onder. En dan maak ek weer met sin 50 recht hier. Dan is B gelijk aan 117,6 sin 50 op sin 100. En hoe moet gewees hee waar die 100 vanaan kom is bloed? Oké, geen probleem. Daar was twee manieren om die 100 uit te werk. Kom, ons krijg gaan vinnig hierdie antwoord. Laat ons net gaan klaar maak. 117,6 maal sin 50 op sin 100. Iemand een antwoord? 91,48, nou. Cool. Is het reg? Ons gaan nou kyk. Oké, kyk gaan hier so. Kom ons focus gaan op hierdie driehoek. Ja, daai 100 was sien maar nie daar nie. Ons gaan aan uitveer kry. Kom ons sê, die 100 was nog nie daar nie. Daar was twee maniere om die 100 te kry. Jy kan of met die geel driehoek werk, en dan sê binnenhoeken van die driehoek, ek het reeds 30 daar, en ek het 50 daar, dis 80, so hierdie hoek moet 100 wees binnenhoeken van die driehoek. Of, jy kan met die blauwe driehoek werk, en sê, die buitenhoek van die driehoek, is die som van die teenoorstaande binnenhoeken. Onthou jy dit? Buitenhoeken van die driehoek. Buitenhoek is die som van die teenoorstaande binnenhoeken. 60 plus 40 is 100. Het jy hom? Hoe is dit waar hy 100 gaat? Dit is waar hy 100 gaat. Jy kan werk met buitenhoek van die driehoek van die blauwe driehoek of binnenhoeken van die driehoek van die geel driehoek. Oké, snap gou vinnig. Ek gaan nou weer vir jou memo kans ook gee om dit af te neem wat mooier geskryf is. En dan gaan ek gaan alles uitvee, en dan gaan ek gaan op method 2 doen, wat die departement wil hy allemaal moet eindelijk doen, want wat thuis school ignoreer het net. Ek vee af. Kom ons probeer beter as dit doen. Ek kan nou my mooi opleed, want dit gaan dalk so klein beetje scary raak. Right. Nou, hier is die redenasie van komponente, of die idee van komponente. Komponente, methode 2. Method 2. Right. Nou, hierdie ding is statisch of in evenwig, hy beweeg nie. So, whatever afwaartse kracht hier is, die F, wat mg is, ons het ons uitgewerk, hy is 12 maal 9,8. Ek kan nie precies onthou wat dit was nie. O ja, 117,6 newton. Whatever die afwaarts word uitgebalanceer deur 'n opwaartse trekking van die tou in die richting. So tou A trek ook op en tou B trek ook op. Vervang jy dit? So die twee touwe, as jy nou na tou A kyk, hy trek die blok, die 12 kilogram blok trek hy na links en hy trek hom opwaarts. So jy kan hierdie kom ons werk in rooi hierso. Jy kan hier die A-komponent sy eie gedeelte noem, en jy kan hier die A-komponent sy X-gedeelte doen. Precies soos laas week gewerk het. En ek gaan met hierdie kant met blauw werk. Ja, ek gaan nie, is te veel. Hierdie is die B-komponent sy Y-waarde, en hierdie is die B-komponent sy X-waarde. Selfs soos laas week met komponente gewerk het. Nou, kyk gauw baie mooi. Wat dit beteken is die volgende. Die F
A se y komponent, daaine, plus die komponent, die FB se y komponent, is 117,6. Hulle twee saam is die is dieselfde as 117,6. Want hulle twee balanseer of sorg dat die afwaartse krag in evenwig is. Dis my eerste vergelyking. My tweede vergelyking lyk so. Die x-komponent wat in hierdie rigting beweeg of trek, is presies dieselfde as die x-komponent wat in daai rigting trek. As dit nie waar was nie, as fax nie gelyk aan fbx is nie, dan sal daai gedeelte van die tou of na links of na regs beweeg het. Maar hy beweeg nie na links en regs nie, want daai twee komponente is dieselfde. Hulle balanseer mekaar uit. Dit is my tweede vergelyking. Ok, nou wil jy baie mooi kyk. Hierdie hoek is 40 grade, want hy is verwisselend met daaine. En hierdie hoek is 60 grade, want hy is verwisselend met daaine. So kom ons werk met die A eerste. Right. Kan enige met my help wat FAI is? Teenoorstaande op skuins, is sin. So, A, wat die krag, die spanning in die tou is, of jy kan het FA noem as jy wil, die krag van tou A is wat? Kom maar gou 'n driehoekie. Ons gaan jy dalk 'n bietjie in mekaar voel. Ek gaan net gou daar 'n driehoekie vir jou teken van al die A komponente. Hier is 40 grade. Daar is die krag wat A doen of net A, jy kan dit maar net A noem. Kom ons noem dit net A. Dis miskien 'n klein bietjie makliker vir jou en minder om te skryf. A, die spanning in A en hierdie is die FAI komponent en hierdie is die F A x komponent. So sin 40 is F A I op A. So F A I is A sin 40. So nou gaan ek sê uit 1. My eerste vergelyking is A sin 40 plus dis nou daai vergelyking. Ek het nou net die vervang met die, ne? Is jy daarby? FAI is A sin 40. Wat is FBI? In die driehoek. Dit is B sin 60. FBI. So die is B sin 60. En dis gelyk aan 107,6. So ek het nou die twee y-komponente gaan uitwerk met trig. Cool. Kom ons tik het in. Wat is sin van 40? Ek geef my 4 decimales. 0,628. So 0,628. 6,428. Krijg jy 6,428? Ja. 6,428 A. Plus sin van 60 is wat? Wortel 3 op 2. Zo, nee man, dis kos. 0,8660. Oké. 0,8660 B is 117,6 en daar is my eerste vergelyking oorgedoen. Ek het nou daai twee komponente gaan insit in plaas van FAI en FBI het ek gaan fisies uitwerk wat dit is. Daar is my eerste vergelyking niet. Kyk, ons werk uit 2 uit. Ek gaan nou hierso werk. Uit 2. Jy hoef nie dit af te skryf nie. Ek het 'n memo wat jy kan afneem. Ek kan dit vir jou aanstuur op. Hierso is B. Wat is FAX? Dis kos. Kyk gou mooi na hierdie driehoek wat ek nou pink gaan omkring. Wat is die x-komponent? Die x is kos. Die x-komponent, die FAX-komponent is A kos 40. En die FBX komponent is B kos 60. En dit het jy, kan jy doen deur precies soos laasweek komponente vir jou gewys het. Die X komponent is kos en die Y komponent is sin. So uit 2 uit, hier is my nieuwe vergelyking, uit 2 uit is daai twee goed dieselfde. A kos 40 is dieselfde as B kos 60. Right. Kos 60 is half, so half B is wat? Wat is kos 40?
0,7660A. So wat is B? Ek maal met 2 recht hier. 1,532A is B. En dat is my tweede vergelijking. Right, kan jy nou sien wat ek nou van plan is om te doen? Ek gaan nou in plaas van B, gaan ek dit skryf. 1,532A. So nou gaan ek naar die boonste vergelijking toe terug. En oral waar daar een B staan, gaan ek net 1,532A skryf. So nou dit. 0,6428A plus 0,8660. In plaas van B skryf ek 1,532A. En dit is 117,6. Werk gaan daar vir my uit. A. Tik net daar in. 0,4628 plus 0,8660 maal dit. Wat krijg my antwoord? 0,6. Ek krijg is 1,9695A. Kijk of jy dit krijg. Check of ek reg ingetik het. Ja, man. Kijk, en nou deel jy net 117,6 met jou answer. Dan krijg ek 59,71. Dit is die selle is net ons antwoord. Right, moet nie dit afskryf nie, jy moet net kyk, ek gaan nou nou vir jou laat afneem. So wat is B? Dit wil sê, B is 1,532 maal A, maal 59,71. So ek gaan net answer maal 1,532 doen. 91,48. Daar is met 2 antwoorde. En dit is een huge som. Dit is huge. Ok, moet nie afskryf nie, kyk net. Ek gaan vir jou memo kans gee. Kyk gaan uit 2 memos weer. Jy het hier die video ook online, so jy weer gaan kyk na as jy iets verstaan nie. Hierso is die verskil tussen die 2 memos. Hierso is... Oh, ek het hier die eerste memo nie. Ek het nie, dis die komponente memo. O, daar is die driehoekreel. Ok, hier is een memo wat jy kan afneem door komponente te gebruik. Dis precies wat ons nou net gedoen het. Toe kry ons B is 91,48 en A is 59,71. So, check gaan na die memo en snap hom gegaan. En dit is wat die departement wil hê moet doen. Want, dit is apparently makkeliker as dit. So, by die driehoekreel gebruik jy net hierdie wiskunde. En jy met die driehoekie kan teken. So, jy kan ook dit gou afneem, dat ek dit 'n bietjie groter maak, dit afneem. En as jy in Durban wil is, gaan jy 0 punte kry as jy dit doen. Want jy mag nie. Ok, goeie nuus. Dit is 'n klein bietjie goeie nuus en dis die volgende. Het allemaal hierdie afgeneem. Ek kan het vir jou altijd aanstuur. Jy kan het altijd van die video ook gaan. Die goeienis is die volgende. Nee. Min kinders kry dit reg. Het is moeilik, nee. So wat meeste van jou somme gaan wees, is die volgende. Dit is nou baie nice van hulle. Hulle gaan nie hierdie 40 graden makkelijk gebruik. Nie. Jou handboek het nog soke voorbeeld in. Maar hulle gaan dan die 30 graden maak. Hoekom? Dan is hierdie hoek 90 grade. En dan is het uiters makkelijk om die som te doen. Dan is die getalle allemaal makkelijk. Ok, maar jou handboek maak nie voorsiening af van nie. Jou handboek is geskryf toe ons albei methodes mag doen, so hulle gaan enige hoeke in jou boek heen. Right, so snap gou dit as jy het nog nie afgeneem het nie. Dit is jou komponente methode. Ons gaan nog 1 voorbeeld vanavond doen.
En daai is die cool methode wat al die jare gebruik was. Jy moet hierdie wys, jy moet FG is gelijk aan MG wys en jy moet jy hoef nie die drie keer te teken nie. So al 7 punte kom deur dit. Daar is er nog een. Kom ons doen nie daai nie. Kom ons doen nummer 3. Nummer 4. Kom ons kyk. Nee. Ja, kom ons doen dit. Ok, die verskil tussen nummer 2 en nummer 4 is die volgende. In nummer 2 het ek vir jou een massastuk gegee. Ek was papier net gegee, die skoon kry. Ek het vir jou een massastuk gegee met 12 kilogram massastuk en ek wil geweet het wat is B en wat is A se spanning. So daai het jy gekry. In voorbeeld nummer 4 gee ek vir jou die spanning in die twee touwe. Kom ons sê, dis tou 1 en daar is tou 2. En ek wil weet wat is die massa stuk. En dit is een makkeliker voorbeeld om te doen. Kijk gauw. Kom ons doen het gauw vinnig met die driehoek reel. Right, hoe werk die driehoek reel? Vir Durban wil kunnen soos ek sê, dit is niet vir jou vir verryking. Jy mag dit gebruik eindelijk nie. Maar het is baie makkelijk. As jy het eerst kan doen om het te gebruik. Daar so trek ek my FG komponent afwaarts. En dan trek ek my tou deur. So, nou vorm jy 'n driehoek. Ok, daai hoek is obviously 40 grade, want dit sê 90. Hierdie ene is buitehoek van die driehoek, so daar is 80. Buitehoek van die driehoek is die teenoorstaande binnenhoeke. Dan het ek klaar 120 grade, en dan is daai 60. So nou het ek 'n driehoek gemaakt. Hierdie is FG. Hierdie is 40 grade en hierdie is 861,8 newton. En hierdie ene, tou 2 het nou hier kom sit. So tou 2 is hier so, hy was 639. Kan jy die grijspen sien? Wat ek skryf mee? Hallo? Ja, Right, daar is my driehoek. So, ons gaan my swaar, dis makkeliker. FG op sin 80 is wat? Daar is my regoorstaande sy oor 'n hoek. Nou kies ek net enige ander sy en hoek wat ek het, maar ek het albei, ek kan enige een kies, is 639,56, met ander woord daai sy, op daai hoek, op sin 40. Ok, maal gaan met sin 80 regdeur. Ons gaan nou die komponente doen. Komponente is net so makkelijk. FG is 639,56 sin 80 op sin 40. Tik gauw daai net so in jou calculator. Oom. Ja. 0,56, is dit nie 0,65 nie, anders gaan dit weg uitwerk. Ja, dit is, ok. So vir jy met my sielkunde gaan gepraat, met my dyslexie. Dan sy, sin 80, op sin 40. Kry, help gauw, 979, 0,86, ne, Newton. Ok, dan moet jy kyk, vra hulle massa of gewig. Gebruik die gegevens en bepaal die grootte van die gewig. Nou, gewig is in Newton en massa is in kilogram. So hulle soek die Newton en dan is ons klaar. So die blokkie is 979,86 Newton. Jy kan die massa in kilogram gaan uitwerk, jy deel dit net met 9,8. Maar hulle vraag nie dit nie. Cool. So dit is die driehoek. Klaar. Ek het hom klaar gedoen. Jy kon enige kombinatie gekies het en ons het daai kombinatie gekies. So kom ons doen gauw die tweede methode. Oom. Yes. Ek luister. Oom, die antwoord is verkeerd.
Rarig. Ja, het is 5-6 ingetik. Help me gedaan. Het is 980,0. Oké. Okay. Ek het daar 5-6 in my kalkulator gehad. 980 Newton. Oké, as hulle gevra het wat is die massa, dan het jy gesê F is gelyk aan mg. 980 is gelyk aan m maal 9,8. En dan was het 100 kilogram. Nou. Maar hulle vra nie dit nie, hulle vra gewig. Gewig is weight en weight is in Newton. Okay, so dit is driehoek. Dit is die driehoek metode. Kom ons gaan gou. Jy hoef dit af te neem, jy gaan nou vir jou memo wys van dit wat jy kan afneem. Kom ons gaan net gou na komponente metode toe. Hoekom doen ek albei? Want ek wil hê jy moet jou komponente metode van moeilike somme kan toets met vinnige sinreël te doen. As jy 'n paar van die somme doen, gaan die sinreël, dit gaan so vinnig, jy teken dadelik 'n driehoek in jou antwoord is op die kalkulator. Okay, komponente. Laaste bietjie, ons is klaar. Komponente. Nou, hier is jou komponente se idee en dit moet jy deurgee. Jy moet kyk, hier is 'n afwaartse komponent. Hy is FG. En hy is presies dieselfde as wat hierdie tou wat ons sê nou maar A noem, opwaarts druk of trek en die tou B ook opwaarts druk. Verstaan julle dit? Daai twee toue trek skuins, maar hulle trek eintlik op en links en die ander tou trek op en regs. So al wat ek hoef te doen is ek moet sê dat die y komponent van krag A plus die y komponent van krag B. Jy mag dit ook skryf F A Y. Wat miskien 'n klein bietjie beter is, bietjie meer logies is. Met ander woorde, wat ek probeer sê is die F komponent A se y plus die B komponent of jy kan sê FB want die krag B is die krag van B se y komponent is saam gelyk aan FG. So daai ene van B wat opwaarts gaan en daai ene van A wat opwaarts gaan is gelyk aan die ding wat afwaarts gaan. As hulle nie gelyk is nie, dan sal hierdie middelpunt van die tou nie stasionêr wees of stil staan nie. Met ander woorde die kragte is nie in ewewig nie. As hierdie kragte nie in ewewig is nie, gaan die tou in egal breek. Want hulle is vasgemaak. Verstaan, dan kan nêrens beweeg nie. Okay, wat is die y komponent in hierdie driehoek? Okay, daar is 30 grade verwisselend. So die y komponent is sin. Nee. So dis A wat 639,65 sin 30. Ek gaan gou weer dit vir jou wys. Daar's 'n driehoek. Hierdie krag was 639,65. Hierdie hoek is 30 grade. Daar's my y komponent. So teenoorstaande op skuins is sin. So jy kon gesê sin 30 is teenoorstaande op skuins. Dan maak ek net met daai regdeur, dan is die y 639,65 sin 30. Plus, wat is die b? Die b is 861,8 sin. Wat is daai hoek daar? Hy is verwisselend met 50, so dis sin 50. En dit is FG. Tik gou daai net so in jou kalkulator in, kry FG. En dit moet ook 980 wees. Tik gou of is reg is. Kom, almal, Danny, jy moet ook intik. Danny het nog nie 'n woord gesê nie. Ek gaan daarin. Oom? Yes. Toe ek nou net toe dit in 'n breekvorm was om die 639,65 sin 50 op sin 40, as ek dit net so in my sakrekenaar ingetik het, het dit my error gekom.
Dat jy, dis siek om dat jy nie die hakkies klaar toemaak allemaal nie. Check net gauw of jy hakkies toegemaak. As ek daai insit net so kry ek 980 newton. Jy moet maar vir jou calculator moet jy maar die hakkies oorals om daai grade toemaak. Anders gaan hy vir jou error gee. Right. Oké, okay, dit is nou baie vars en baie niet. Maar jy gaan so klein bietjie werk af van moet maak om dit onder die knie te kry. Jy gaan binnenkort begin daarmee. Dan sê jy eerst besluit, jy gaan een klein bietjie hersiening doen. Ek weet nie hoekom nie. Maar dan so baie min van die graad 10 goed wat oordra na graad 11 toe. Graad 11 is om amper fresh start. Ons gaan begin met, as jy nie moet enige specifiek begin nie, gaan ons begin met Newton 2 en krachtediagramme. En dan gaan jylle ons vinnig inhaal. Dan gaan jylle begin met vektore by die school. Zodra jy met vektore by die school begin, dan gaan ons weer kyk inhaal. Dan gaan jy jou schoolvoorbeelde vir my WhatsApp. Ons gaan het bespreek, of ons gaan nog voorbeelde doen van dit. Kan jy nou achterkom, dat in die laaste som was die verskil tussen jou komponente methode en jou ander methode nie groot nie. Het is min of meer diezelfde. Kijk gaan naar die memo. Right. So daar is die memo. Hier is jou komponente. Ek gaan het gaan vergroot. Net so een kant skuif. Want het kan nie groter heen. Daar is jou komponente. In hierdie gedeelte het ons die I komponent van die eerste kracht uitgewerk. Ons het om 1 genoem in plaas van A. En ons die I en B in plaas van I genoem. Daar is die I komponent van die ander kracht. Toe stel ek een vergelijking op. En sê die totaal afwaarts is gelijk aan die 1 plus die onion. En toe skryf ons 980. Ek het nou net FTI gebruik as FG. Daai twee goed. Ek het net die tou. Ek het daai T gebruik as tou. Hier is die driehoek. Die driehoek het ek uitgewerk deur die gravitasiekomponent as jy reg kan onthou aan die ceiling te gaan plak. Daar is hy, en toe die driehoek toegemaak, en toe het ons net die x gaan uitwerk met die sinreel. Ek maak het gewees skoon, dat jy kan afneem as jy wil. So daar is jy twee methodes vir die som. Durban wil, mag net die ene gebruik. Jy mag hy. Kry 0 punte vir die ene. Geen rede nie. Was net geen rede daarvoor nie. Dis maar net hoe het is. So jy kan sien hoe makkelijk is die rechterkantse 1 en hoe makkelijk is het om jou antwoord te as jy tyd het. Ok, ons is klaar. Ek gaan waarschijnlijk veel werk aanstuur om te doen. Oor die komponente. Ek kan nie onthou of ek enig iets al aangestuur het nie. Het ek al? Nee. So ek gaan waarschijnlijk vir huiswerk morgen of so aanstuur op WhatsApp wat jy moet doen vir my. En dan gaan ons, ek gaan nog even jou werk oor dit stuur, want ek verwag nog even van jou eindelijk om die wat ons vanavond doen al baie goed te kan regkry nie. Jy moet eerst een bykie gaan vastleggen, jy moet eerst een bykie gaan kyk aan al, jy moet eerst een bykie huiswerk by die school kry. Sodra jy huiswerk by die school jy oorgekry, dan gaan ons weer hierdie bespreek en dan gaan ek weer vir jou werk gee. Ok. Gewoonlik is ons achter die school. Julle is voor ons, so ek sweep alles op wat julle nie verstaan nie. Maar nou het ek net besluit om dit te doen voor julle begin. Cool, lekker slaap. Dit sal op YouTube wees, as jy wil gaan kyk na, dis mos nou nice. Jy kan mos net forward en skip en goed skry daar as jy iets nie verstaan nie. So Arno, jy kan jou die einde van jou boekse exercises is hieroor wat ons vandag gedoen het. Jy kan hulle al gaan doen, as jy die boek in die ander kan kry. Of iemand vir jou screenshots kan stuur van die blaaie. Ok. As jy vir my jou studentennommer stuur, dan kan ek dalk 'n e-boek verniet kry wat ek vir jou screenshots van kan stuur. Ok, ek sal hom stuur. Right, cool, goed gaan. Yep. Bye bye. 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 Bye.